Welkom. In toerisme gaan handelsmerkbou verder as logos. Dit gaan oor die skep van 'n duidelike identiteit en emosionele aantrekkingskrag wat reisigers lok. Van visuele elemente tot storievertelling, sterk handelsmerkbou vorm hoe bestemmings onthou en ervaar word. Die handelsmerkidentiteit, insluitend die logo, naam en ontwerp, onderskei die toerismeproduk, geïllustreer deur Inai Verneef Aork. Handelsmerkposisionering bepaal hoe toeriste die produk ervaar, soos Bali wat as 'n tropiese paradys beskou word. Toerismehandelsmerke streef daarna om 'n emosionele verbintenis met reisigers te vestig, soos 'n safari-toer wat gevoelens van avontuur en liefde vir natuur. Konsekwentheid oor raakpunte heen is noodsaaklik vir handelsmerkbou en verseker eenvormigheid in advertensies, webwerwe en gaservarings. Die gebruik van storievertelling is ook noodsaaklik, aangesien dit onvergeetlikheid skep. Robbeneiland Toere vertel byvoorbeeld effektief die boeiende stories van Nelson Mandela se gevangenisstraf. Ten slotte bou effektiewe toerisme handelsmerk herkenning, vertroue en emosionele verbintenis. Met konsekwente boodskappe en betekenisvolle stories kan handelsmerke uitstaan en 'n blywende impak op die globale reismark maak.